God, ander kant die Skepper. Vandag gesels ons oor die geestelike aspek van God in spiritisme. Maar eers gaan kyk ons na die begin en na verskillende gelowe se insiens aangaande God. Ons begin by Christendom. Christendom glo dat God is die skepper van die hemel en die aarde en dat hy bestaan uit 3 komponente. God, Jesus Christus en die Heilige Gees en die 3 is 1. As ons na die Moslem geloof gaan kyk, glo hulle in die eennis of die een entiteit van God. En hulle glo dat God het alles geskape en dat hy alwetend en alkragtig is. Hy het geen nageslag nie, hy het geen ras of seksualiteit nie, geen liggaam nie en word nie geaffekteer deur die mensdom nie. As ons na Hindoeïsme gaan kyk, dan kan ons sien dat hulle glo in 'n siel en of God wat hulle noem Brahman, wat aanbid word in verskillende vorms. Hulle het manlike en vroulike deities en hulle aanbid dit in menslike en in dierlike vorm. As ons gaan kyk na Boeddhisme, glo hulle nie so seer aan 'n God nie, maar aan 'n ontwaking in hulle self. Wat begin het by die eerste man, of soos hulle hom noem, Boeddha, wat dan in homself hierdie beligting gekry het, of verligting gekry het, van hoër aan denke. As ons gaan kyk na die eerste Griekse tydperk, was daar verskillende gode dan, waarin hulle geglo het vir 'n God vir verskillende dinge. Maar vandag is ons hier om te gesels aangaande spiritisme en die insig van spiritisme aangaande God. As ons gaan kyk na spiritisme, wat sê spiritisme vir ons is God? Spiritisme of geestes vertel ons dat die harmonie wat die heelal reguleer, van die atome tot die sterrestelsel, vorms van lewe en planete, 'n perfekte wet gehoorsaam en daardeur openbaar dit die bestaan van 'n intelligente krag. Die intelligente krag is wat God is. Ons gaan vandag meer bespreek uit die boek van Allan Kardec. Dit is die eerste boek wat alles begin het van spiritisme, waar hy 'n klomp vrae aan die geeste gevra het, en die eerste deel van die boek wys vir ons, waar hy die eerste vraag vra, en wat geantwoord word deur die geeste, is, die eerste vraag, is wat is God? En die geeste se antwoord dan aangaande dit, sê vir ons dit. Hy sê, God is die hoogste intelligensie, die eerste oorsaak van aller dinge. En dan die tweede vraag wat hy hulle dan vra is dan, wat beteken dit om ewigheid? En hy sê, dit wat nie 'n begin het nie, ook nie 'n einde nie. Dit is onwetend. Alles wat onwetend is, of onbekend is ewig. En die derde vraag, kan ons sê dat God ewig is? En hy sê, en die geeste sê dan vir ons, dit sal 'n volledige definisie wees, want ons 'n onvolledige definisie, want ons taal gebruik is nie reg vir hulle om ons te help, om te kan verstaan wat God is nie, of die grootheid van wat God is nie. As ons gaan dan kyk na die volgende vraag, vraag 4, wat Allan Kardec gevra het, sê hulle, en hulle sê die bewys van God se bestaan. Waar mag ons bewyse vind van God se bestaan? En hulle sê, in die aksioma, wat gebruik word deur die wetenskap. En die aksioma is dit,
of sal ek sê die manier van hoe dit werk, sê, daar is geen effek sonder 'n nagevolge nie, of 'n oorsaak nie. Elke oorsaak of elke effek het 'n oorsaak. Hulle sê, en as ons na alles om ons kyk, dan kan ons dit sien. Dan gaan ons na vraag 9 toe gaan, waar hy sê, waar mag ons die eerste oorsaak van die hoogste intelligensie bo alle ander intelligensie sien? En hulle sê, ons het 'n sê-ding wat sê, 'n werksman word geken aan sy werk. En as ons gaan kyk na die werke of die skepping om ons, dan kan ons sien dat God wel bestaan. Dan gaan ons verder en ons kyk dan waaruit bestaan God. God is ewig. Hy is onveranderd. Hy is nie van materiaal gemaak nie. Hy is uniek. Hy is alkragtig. Hy is groot en hy is goed. En hy is ewig. En as ons na onsself gaan kyk en ons vra vir ons, bestaan God regtig? Dan kan ons die volgende vir onsself sê. Om in God te glo, observeer slegs die werk van die skepping. Die sterrestelsels bestaan, daarvoor is daar 'n oorsaak. Om die bestaan van God in twyfel te trek, is dieselfde as om te twyfel dat elke oorsaak 'n gevolg het. En dat iets kan ontstaan uit niks. As ons verder gaan kyk na al die vrae in die eerste deel van die Spiritsboek, dan is daar 'n vraag van God, wat hy dan ook vir ons gee hierso, of die antwoord wat die Gees dan vir ons gee. Hy sê, ons ego is wat ons weerhou van om in God te glo, want die mens se ego en weerhou hom om te sien 'n hoër krag. Hy sê, ons is slegs 'n asem van God, sê die Geeste. So, as ons na die Spirits manier van God gaan kyk, verduidelik die boek, die Spiritsboek vir ons mooi, dat ons kan nie regtig God in woorde beskryf nie, want dit is bo ons verstaanbaarheid. Dit is bo ons denke, en dit is bo wat ons nog gaan doen, want ons is nog besig in ons pad van evolusie. Maar ons weet, dat wanneer ons om ons kyk, en ons kyk na die werke, die oorsaak van die effek van God in alles om ons, dan kan ons sien, dat God se skepping nog besig is om te gebeur, en dat ons nog steeds in die proses is van die skepping, en dat God teenwoordig is in alles, omdat God alles gemaak het. Baie dankie.